Vertel die storie van die boemelaar. Maar die boemelaar, ek het nie gesê nie, ek hankel. Die boemelaar sit elke dag langs sy pad na Beenduin nou. En dan kom die rykman verby gestap met die papiere aan. Hy gooi vir hom 10 rand in die bordjie en dan stap die rykman verby en hy sê die boemelaar dankie. So gaan dit nou aan vir 7 jaar lank. Gooi aan, boemelaar sê dankie, man stap verby, 10 rand. Elke dag. En toe, na 7 jaar, kom die perd een oggend weer aan. Hy het nog steeds die pak klere aan alles. En hy gooi 5 rand in die bordjie. En die boemelaar dink, maar hy verstaan nou nie dit. En hy vraag nou maar niks nie. Tweede dag gaan verby, selfe storie, 5 rand. Die derde dag, toe hy weer 5 rand in die gooi, toe stop die boemelaar om. Hy sê, meneer, verskoon my. Jy het vir my vir 7 jaar lang, ek tel nog al hoe lank het ook is, 7 jaar lang 10 rand in die bordjie gegooi. Nou, hoekom gooi jy nou 5 rande? En die ou sê, man, ek het vir jou so verduidelik. Ek het mis nou, my kind het mis nou klaargemaak met skool, en hy is in die universiteit toe. So nou moet ek boeken koop, en ek moet studiegeld betaal, en al die dinge, so nou kan ek nie bekostig om 10 rand in te gooi. En die boemelaar sê, nou, ok, hoeveel kinders het jy? Hy sê, ek het 3. Hy sê, o, sê jy my plan om hulle allemaal op my omkoste te laat studeer?